Die dokter, as 'n wat dokter, ek ken nie sy naam nie, but sy van nie, but ek ken vir hom in sy gesig. Hy was die enigste dokter, die ambulance het vir ons straight na hom toe gevat, van hy is mos nou seker die gekwalifiseerde ene in die hospitaal mos nou. En hy het nie vir haar reg geondersoek volgens my nie, want hy moes vir haar heeltemal uitgetrek het en hy het die teleskoop op hom gehad, maar hy het haar hartklop ook gevat en haar asemhalings gemonitor, maar volgens my was dit nie reg nie, want hy moes vir haar heeltemal uitgetrek het en ek kon nog gesien het die blou om haar oë, so as ek het kon gesien het, dan kon hy het ook gesien het. Hy het vir my gesê dat sy het 'n bors gehad en ek kon gehoor dat sy het 'n bors en hy het vir my gesê dat haar neus was toe, ek moet by Clicks ding gaan koop om haar snot uit te trek. Ek het vir hom gesê my ma sal soos die maandag het gaan koop, want ons het mos nog nie op die oomblik geld gehad om dit te koop nie. En toe het hy vir ons 'n ontslaanbrief gegee en hy het toe gesê ek moet daai ding vat, die brief vat en dan moet ek dit na die chemist toe vat om die sodium water te gaan haal. As so sout en suikerwater vir haar neus en hy het my gewys hoe ek vir haar neus moet gooi. Sy was heeltyd fyn, sy het die Saterdag aand het die dag ook het sy heeltyd geslaap, sy het nie tee gedrink nie. Die Saterdag, oh, die Sondagoggend toe my ma hulle net uit is werk, toe my ma het nog vir haar gehou en my ma het gesê dat sy moet nie weer siek raak nie en my ma gaan mos nou werk, toe my ma het mos kroniese asma, toe sê my ma vir haar, Erens sou nou nie weer siek raak, laat mama nou weer by die werk ook siek raak nie en mama gaan mos nou vroeg huis toe kom vandag. My ma is net uit, ek het vir haar gevat, ek was toilet toe, toe my ma vir haar, ek het vir haar toe gevat, toe my ma hulle uit is, my ma het vir haar gesoen, toe vat ek vir haar en ons gaan lê, gaan ons nou vir haar tyd gee. Toe sien ek net wat die wat te gaan trek, sy weer blou in die kooi en ek spring uit die kooi uit, ek het toe koop huis toe, ek staan met haar, my foon is nog aan die charge, ek het vir haar en ek bid en ek sê, Jara, ek kan nie nou my kind vat nie, sy is nog te klein. En afterwards stuur ek my ma please calls me. Ek het my ma please calls gestuur, toe stuur my ma my pa mos nou om en hulle is nog met my ouma, wat my ankel vat my ma voel en toe my ma werk mos in die Kaap. En my pa kom en my pa stoot die deur oop, my pa vra wat gaan aan, ek sê dat ek begin raak, ek sê nou weer blou en ek weet nie wat om te doen nie. My pa vat toe vir haar en my pa vra moet hy nie vir haar op die, my ma se asma masjien sit nie. Ek sê nee, sy is nog te klein vir hy. Kom ons vat haar maar hospitaal toe. Ek het net my gown aangetrek, het 'n koekies gevat en toe gaan ons om. My ankel het nie nog lank gemaak nie. Toe gaan ons hospitaal toe. Toe ons by die hospitaal kom, toe sê die securities vir my, ek moet sit. En ek sê vir hulle, ek kan nie sit nie, want my kind is 'n noodgeval. En afterwards, toe sê die hospitaal, toe sê die securities vir my, dan moet ek maar agtertoe gaan. Ek het agtertoe gegaan en daar was 'n klomp nurse, daar was nie 'n dokter aan diens nie, want ons moes nou die nagspan wat werk. En toe sê ek vir die suster, suster, my kind begin te trek blou en asem het weggeslap en dan kom het so na 'n tydjie weer terug. En toe ek die koepies oopmaak, toe sien ek dat hier kom nou al snot by haar neus uit en hier kom skyn by haar mond uit. Hulle het vir haar geondersoek en hulle het niks vir my gesê en ek het heeltyd daar gesit. Ek het toe my ma en my niggie laat weet en my ma gesê my ma moet maar nou afkom want ek het nou support nodig. Maar ek kon in my hart en gevoel het dat my kind is al klaar dood. Die een nou is het vir my gesê dat ek hoef nie te worry nie, dat daar is daarom nog 'n hartklop aan haar. En toe voel ek nou daarom relief, want ek meen as 'n mens 'n hart klop, dan is hy nog aan die lewe. En so na 'n tydjie en toe kom die een, die nurse wat nou vir haar gehelp het en sy sê vir my, vra vir my weet ek wat beteken dit dat as iemand breindood is. En daar toe begin huil ek van, hulle het my niks gesê en hulle het vir my gesê dat haar hart klop nie, haar hart klop nog, maar toe van ek het mos nou so dat sy nog lewe. En toe die, sy met my gepraat en met my gesê dat my kind is al klaar breindood, is maar net die masjiene wat vir haar aan die lewe hou en so. En toe die dokter nou vir ons inroep om te sê nou dat sy is nou dood en toe sê hy vir my dat hulle het nou ekstra hulle gevat en gesien dat sy het longinfeksie gehad. Nou my probleem is net hoekom het hulle nie die Saterdag al dit opgelet en gesien dat sy longinfeksie gehad het nie, want ek dink as hulle die Saterdag het gedoen het, dan kan hulle miskien nog my kind gered het.